Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die opgestaande Jesus se woorde tussen sy opstanding en sy hemelvaart. En wat kan ons daai leer wat hy met sy disippels en volgelinge gepraat het? Ons gaan hierdie week Lukas 24, die Emmausgangers. Ons gaan bietjie na hulle storie kyk. Kom ons kyk hier saam. Hy sê Lukas 24:13. En kyk, op dieselfde dag was twee uit hulle geleedere op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 11 kilometer vanaf Jerusalem. Hulle was druk in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle nog so loop en gesels en dinge probeer ontrafel, het Jesus self nader gekom en saam met hulle verder geloop. Hulle oë is egter verhinder om hom te herken. Hier is so 'n paar goed in hierdie storie. Eerstens, die dorpie Emmaus vandag is onbekend in Jerusalem of area. Daar is ouens wat spekuleer natuurlik, opgrawings ensovoorts, maar dis 'n onbekende dorpie. Hy is nie eers vandag een van jou bekende kerkbesoek, heilige sites vandag in Jerusalem of omgewing nie. So hoekom sal God op twee mense afstap, Jesus op twee mense afstap, wat eintlik onbekend is? Ons kry ook nie eens hulle name nie, ons sien later iemand soos Kleopas en nêrens kry ons eintlik weer die naam nie en daar's baie onduidelikheid en onsekerheid in die storie, maar tog vind Jesus dit belangrik genoeg om deel van sy eerste besoeke van sy opstanding uit die dood het sê, kom ons gaan agter daai twee aan. En daar is iets in. Maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak in wat so onbekende dorpie jy bly nie, maak nie saak of jy geskiedenis gaan herskryf nie, en of jy net 'n gewone mens is nie. Hy kom agter jou aan. En dis vir my bemoedigend om vir elke mens te sê, maak nie saak of jy nou onbekend is, toekoms onbekend is, maak nie saak wie of wat, net 'n gewone mens. Hy kom agter jou aan. Ander ding is ook, hulle oë was verhinder om hom te sien. En hoeveel keer is dit nie so nie, nê? Ons oë is verhinder om te sien. Jesus loop agter ons aan. En hy bly met ons praat, hy bly ons ontmoet, want hy bly lief vir ons. Kom ons sê, dankie daarvoor in gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat, ja, soveel keer is ons oë verhinder om u te sien en na die tyd, dan dink ons, dit was u wat voorsien het, of wat gekeer het, of 'n deur oopgemaak het. Dit was u wat met my gepraat en my ontmoet het. Dankie daarvoor, Here. Here, hoe bid ek nou, dat mense reg oor ons land, kleinste ou dorpies, net sal bewus wees, maak nie saak waar ek is nie. Jesus, kom agter my aan. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.